Voor die wat laat gekom het, goeiemorgen. Ek wil regtig hê, as jy jou cellfoon het, kan jy vandag jou cellfoon uithaal. Sit hom net op silent en gaan naar die Bijbel app toe as jy, want ek gaan vir tyd mense vra om vir ons te lees, anders kan jy net jou Bijbel oopmaak om daar te lees. Ek het verlede keer vir julle gesê, ek gaan net so kort 10 minute praat oor vraag wat ek gekry het rondom die Koninkryk van God. So, net so vir 10 minute gaan ek net een wandel vat deur die hele Bijbel, dat jy regtig die Koninkryk van God baie mooi moet verstaan. Wat het God bedoel met sy Koninkryk? En hoe functioneer ons in sy Koninkryk? Ons het vorige keer gepraat oor die sleutels van die Koninkryk. En hoe wandel ons in hierdie wereld in die Koninkryk van God? Nou, die vraag wat ek gekry het is die Koninkryk van God tans? Is het een dag as in die millennium fase? Nou, wat het God bedoel in die begin? Toe hy gesê het, ek wil my Koninkryk omvestig. So ek gaan nou so wandel vat deur die hele Bijbel en ek vraag dit dat julle net so bykie by my sal bly. En daar is een hele paar tekstverse wat ek aanhaal, wat ek nie vir oggend gaan tyd hê om dit dan te lees nie. Ons gee net gerai mense kans om... Oké, hulle gaan gauw seker die hekke probeer oopkry. Hubby, sal jy vir ons naslaan? Psalm 103 vers 19. Jy kan hom al lees. Die Heere het sy troon in die hemel gevestig en sy koninkryk heers oor alles. Die Heere het sy soevereine regeerder, hy het sy koninkryk gevestig en hy heers oor alles. Die tekstverse kan julle allemaal maar lees, dis in die Oude Testament en in die Nuwe Testament. Die Heere is soeverein en hy heers oor alles. Nou waar die probleem dan nou gekom? Wat het dan nou gebeur? Lucifer het uit hoogmoed uit is uit die hemel geskop. Alhoewel hy volgens Job 1 het hy nog toegang tot die hemel. Maar al sy trawante het geen toegang tot die hemel nie. Hulle sweef op die aarde. Sê reg? Paulus het hom die God van hierdie wereld genoem. En dis die koninkryk van duisternis wat ons van praat. Wat ons lees in Kolossense 1. En dis uit hierdie koninkryk van duisternis wat Jesus gekom het en hy plaas jou in die koninkryk van lig. Alhoewel alle mag op aarde na sy opstanding aan Jesus gegee is, volgens Matteus 28 vers 18, word die wereldse systeme heidiglik nog deur Satan beheer. Volgens Godse ewige raadsplan palm Jesus dit progressief in. Ordelike regering op die aarde is 'n gawe van God. Dis God wat hy mense aangestel het in 'n regeringslei. Trouwens, die regering is volgens Romeine 13 van vers 4 in dienaar van God. 'N ordelike regering in hierdie tyd is 'n voorspel tot die regering wat kom, wanneer Jesus weerkom en dit op aarde gaan regeer. Het is ook so dat die regering onder invloed van Satan en van vlees hulle mag kan gebruik. En ons sien dit vandag reg oor die wereld, hoe mense in regeringslei hierdie gawe van God misbruik tot hulle eie voordeel en hierdie in het minag. God se doelwit of se doelstelling
met die sending van Jesus, het is soos 'n tou. Julle geweet 'n tou wat drie strings het. Drie stringe het. Baie meer krag is nodig om hom te breek as een wat vier stringe het. Of een wat agt stringe het. Hoekom? Want daar is nie 'n gaping tussenin nie. Tussen hierdie drie stringe van 'n drie string tou is daar geen gaping in nie. 'N vier string tou het 'n gaping in. En dit is iets wat jy moet onthou. Tussen God, Vader, tussen Vader, Jesus en die Heilige Gees is daar geen gaping nie. En net so tussen jou vrou en God, moet daar geen gaping in wees nie. Sodra daar 'n vierde persoon betrokke is, dan vorm hy 'n gaping en dan breek hierdie tou baie maklik. Nou die eerste string verteenwoordig die vernietiging van Satan. En hierdie vernietiging van Satan wat hy eintlik op die aarde regeer. Dan die tweede string, die beliggaming van die saligheid wat die mens vrykom van hierdie mag van sonde. En dit is wat Jesus vir ons betaal het aan die kruis. Hy het alles op hom geneem. Die derde stringetjie behels die herstel van die koninklike heerskappy van God. En ons moet dit baie duidelik verstaan. Die herstel van God se heerskappy sal bereik word deur die vestiging van die koninkryk van Jesus in die hemele. Dit is die geestelike koninkryk van die kerk. Hier is nou twee goed. Die geestelike koninkryk van die kerk en op die aarde, dit is die toekomstige messiaanse vrederyk. Nou ek gaan 'n woord gebruik nou. Ek gaan dit noem die Davidiese koninkryk. OK. Kolossense 1 van die vers 20b en ook Efesiërs 1 van die vers 20 en 21 kan jy dit maar naslaan. Die goddelike regering ten tye van die regters. Wat het daar gebeur? God het eindelijk gekom en sy koninkryk deur hierdie regters, dit is nou ouens soos Jafta en Othniel en Gideon in Regters 6, 11, Simson, hulle kan die storie van Simson onthou. God het hierdie mense gebruik en sy gees op hulle geplaas. En hulle het Israel geregeer, eindelijk geheers. Die gees van God het oor hulle vaardig geword. En hulle kon nie buiten die gees functioneer nie. Wat het Gideon? Hy het gesê, stel vir jou weermag op. Doet hy hoeveel? 10.000 man. Hy sê die Here, nee, dis heeltemal te veel. 300, wow, van 10.000 tot 300 is 9.700 minder. En hy het met 300 man, het hy die oorwinning behaal. Nie dat hy so goed is nie, maar die gees van God was op hom gewees. Deur sy gees, God se gees op hulle te plaas, het hulle die land regeer. En dit het ongeveer vir 400 jaar geduur. 400 jaar. Toe sê die Israeliete, maar hulle wil graag 'n koning hê. En ek noem dit die monargie van Israel. Israel wou 'n koning hê en Samuel het die woord wat 'n profeet was, het die woord van die Here gehoor. En die Here het met hom gepraat. En vir hom 'n man uitgewys. Sy naam was Saul. Dit het begin, die monargie het begin met Saul. En toe, na Saul, met al die gebeurtenisse van Dawid. Dawid het toe hom opgevolg. En toe Salomo. Wat het na Salomo gebeur? Die koninkryk, die monargie, is gesplit. Totaal gesplit. 10 stamme in die noordelike ryk, wat deur
Deur, wat ook in ballingskap eerste ingegaan het, 700 en iets jaar voor Christus. Die ander twee stamme het eerst 100 en iets jaar later is hulle deur die Babyloniese Rijk weggevoer. Is 586 voor Christus het nie bekend nie, is hulle weggevoer. Die eerste is Sargon van Assyrië, 722 jaar voor Christus. Nou hierdie monargie van Israel het ook so 400 jaar geduur. Nou ek gaan nie specifiek nou in die ballingskap nie van 70 jaar. David, Daniel het een groot rol daarin gespeel. Jesaja het een groot rol daarin gespeel. Daar is een hele paar ander profete wat ook een groot rol daarin gespeel het. Toe is hierdie koninkryk, die Babyloniese koninkryk, wat nou in die ballingskap is hulle verslaan die Mede en Perse, soos ons het genoem het. En Kores het eindelijk vir Daniel, of Daniel gesê, maar luister, ons gee toestemming. Nehemia, julle kan teruggaan en die stad gaan bou, maar julle bly onder die ryk van die Perse. Julle kan die mure gaan bou, julle kan Jerusalem gaan opbou. Excuse toch. Toe is hierdie Persiese Rijk is toe oorgeneem deur die Grieke. Daar was nou in die December een baie lang film wat gespeel het op die televisie. Ek dink is omtrent 2,5 ure, 3 ure film van Alexander die Grote. Nou ek het net een stukkie daarvan gekyk, ek het nou nie die hele ding gekyk, maar dit is my verskriklik wreed en hoe mense doodgemaak het van Persie en Alexander die Grote het toe nou die wereld regeer, as ek het so kan stel, die Grieke. En later het die Romeinse Rijk die beroofde land ingeneem. En in hierdie tyd van die Romeinse Rijk is Jesus gebore onder die koningskap van Augustus. Die beloftes van die Messiaanse koninkryk. Nou daar is een klomp beloftes. Daar is talle profesieë in die Ou Testament waar die koms van die Messias en die hervestiging van die Davidiese koninkryk onder die volk Israel aandui. Daar is 'n klompie. Ek gaan spesifiek kyk na een van hulle en dit is daai Jesaja 9 van vers 1 tot 11. Susan, jy moet hom vir ons reg kry daar. As jy nou een van die profete vandag hier sou gestaan het. Kom ons sê, Jesaja het hier gestaan. En jy het vir hom gevra, hoe kan jy die komende Messiaanse koninkryk vir my beskryf? Dink ek, sou hy die volgende gesê het. Die Messias gaan naar die aarde toe kom. Een tweede ding is hy, die Messias gaan lei, maar ook sy vijande vernietig. Hy sal vanaf Jerusalem as koning oor die hele aarde heers en sy koninkryk sal vir altyd duur en eventueel in die hiernamaals uitmond. Dit is wat sy hy sou gesê het. Kom ons kyk na hierdie Jesaja 9. Dit is omtrent so 8 eeuwe voor Christus se koms. Lees vir ons 1 tot by 11. Die volk wat in die donkerte geleef het, het 'n groot lig gesien. Oor die wat in die donker land was, het 'n lig geskyn. U het die wat nie meer 'n nasie was nie, baie gemaak, hulle blydskap groot gemaak. Hulle het hulle in u teenwoordigheid verbly, soos mense bly is in die oestyd, soos hulle juig wanneer hulle die buit verdeel. Soos die dag toe Midian verslaan is, het u die juk verbreek wat op die volk gedruk het. Die stok waarmee hulle geslaan is, waarmee hulle gedryf is, elke soldate skoen wat in die oorlog gebruik is, en elke vorm wat met bloed bevlek is, sal verbrand word, deur die vuur verteer word.
Vir ons is een seun gebore, aan ons is een seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word. Wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou die reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here die Almagtige sorg. Hierdie koninkryk, die eerste vier verse, gaan specifiek net oor Israel. En dit gaan nie oor die kerk nie. Die kerk is eintlik vanaf vers 5 verder. Een magtige koning, een vredevors, iemand wat vrede gaan bring. Dink 'n bietjie daaraan. Is daar vrede in ons wêreld nou? Jesus het ons nou al gekom. So hierdie koninkryk verwys eintlik, as ek het reg verstaan, na die Davidiese regering van die Messias, as hy weer kom. Ek het hier geskryf, die koninkryk wat hier praat, gaan nie oor die geestelike koninkryk van die kerk nie. Die eerste vier verse verwys net na Israel en nie na die kerk nie. Die tweede het ek klaar genoem, die kerk as geestelike koninkryk was 'n verborgenheid wat nooit aan die profete van die Ou Testament geopenbaar is nie. En dis wat Jesus ook noem. Die kerk word nooit in die Nuwe Testament die koninkryk van Dawid genoem nie. Jesaja het die oud politieke koninkryk van Dawid in die vorm van die Messiaanse vrederyk van Christus voorspel. Nou wil ek vir julle twee skilderye skilder. Nou hierdie koninkryk wat ons dan nou het, word in twee goed twee skilderye saamgevat. En ek skilder die een deur Jesus wat gekom het as die dienaar, die nederige leidende dienaar. Dis die een skildery wat jy hier sien. Die ander skildery is hierdie magtige koning wat weer gaan kom. En hy gaan heers uit Jerusalem. So die twee skilderye is diensknegt skildery en die ander een is hierdie magtige koning. Kry dit 'n visie in jou brein. Hy het gekom as die lam, maar hy gaan weer kom as die leeu van Juda. En een leeu is nogal een brutal thing. Ek het gistermiddag daar by my swaar, wys hulle so 'n blik van National Geographics. Hy leeu hardloop 'n buffel so van agteraf, hardloop hom in en hy spring op hom en hy byt hom in sy nek en hy laat rol hom. Dit is net vir my amazing hoe hulle dit doen. Ek wil vir julle nou hierdie prentjie gee, maar julle moet nou hier kyk. Moet jy niks afskryf nie. Die eerste ene, sien julle dis drie bergreekse. Nou hierdie eerste gebied hierso, tot jy op die punt kom van die eerste berg, is die Ou Testamentiese gedeelte. Sien jouself daar, dit is nou al die profete, die rigterstyd, die vestiging van die Davidiese koninkryk, so dit gebeur. En nou staan die profeet Jesaja, sê nou maar daar op die punt. En hy kyk in die verte as profeet, wat God vir hom bekend maak. Hy sien die vallei tussen hierdie berg en daai berg. Die vallei wat daar is. Maar hy sien niks wat aan die kant daai berg is nie, daai vallei nie, tot by die ander kant. So hy voorspel om daar uit te kom, by die derde berg. Kom ons noem dit berg C. Hy staan hier op A, hy sien en hy voorspel die Davidiese koninkryk, die Messiaanse koninkryk. En dit is wat daar gebeur in Jesaja 9.
Hy gaan kom as 'n vredevors. Daar gaan vrede wees in die millennium tyd. Maar hy kan niks sien wat daar tussen daai twee berge is nie. Daai vallei is vir hom onbekend. En dis hoekom die ou testamentiese profete het Jesus voorspel, want hulle sien die berg. Maar hulle sien nie die geestelike koninkryk, die kerk van Christus nie. En is hierdie kerk van Christus wat ons oor die vorige keer gepraat het, wat is die sleutels van hierdie koninkryk? Hoe om in te gaan? En om in te gaan, gaan het oor wedergeboorte. Dis die drie of die vier deure wat God gebruik, sodat jy in daai koninkryk daar kan ingaan. En Jesus gaan weer kom. En dit is die Messiaanse koninkryk, of die Millennium koninkryk. Hou hierdie drie prentjies of die drie berge so in gedagte. Ek wil vir iemand vra, wie kan vir ons daai Jesaja 6 lees? Johan, ons wil vir ons lees. 61, sorry. 61 van vers 1 tot by 2a, en dan gaan ons net daarvan nou lees. Maar stop net eers by 2a. Gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ontmoediges, het hy my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om vir die gevangenes 'n vrylating uit te roep en vir die geboeides opening van die gevangenes, om uit te roep 'n jaar van die welbehaag van die Here en 'n dag van die wraak van onze God, om al die treurbare te troos. So wat het daar gebeur? Dit is reeds vervul. God het gekom, Jesus het gekom en het die gevangenes vrygelaat. Eugene, sal jy vir ons daar lees vanaf vers 3 tot by 6. Die dag waarop hy vir die Sion patreer, eergie in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer, hulle sal genoem word bome van redding. Die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Hulle sal die eeuwe ouwe pynhope opbou, plekke herbou wat lank al verlate lê. Hulle sal verwoeste stede weer opbou, plekke wat geslagte lank verlate lê. Uitlanders sal in julle diens wees en julle kleinvee oppas. Vreemdes sal in julle lande en julle wingerde werk. Julle sal genoem word priesters van die Here, dienaars van God. Julle sal van die rykdom van nasies geniet. Die trotse eienaars word van hulle besittings. So hierdie wat van, ek noem het wat van, af van vers 2b tot by 6, dit moet nog vervul word. Dit is nog nie vervul nie. En dit gaan in die Messiaanse tyd gebeur. Die Jode het echter hulle politieke koninkryk verwag. Jy kan gaan lees daar in Lukas 1, van vers 32. Die engel Gabriel het gepraat van hierdie koninkryk. Zacharia, Johannes, die doper se pa, het gepraat van hierdie Davidiese koninkryk. Selfs Johannes die doper het gepraat van die koninkryk het naby gekom. En hulle het in gedagte van hierdie koninkryk, kom ek sê eers, Herodes, hy was vrek bang. Hy het sommer gevrees hierdie politieke koninkryk wat hy nou gehoor het van. Sodat hy die kinders van 2 jaar en jonger laat doodmaak het. Die disciples het ook uitgesien na hierdie koninkryk. Tot by die hemelvaart het ons nou maandag aand by Handelinge 1 gesien. Het hulle so die koninkryk
verwacht die politieke koninkrijk. Wat Jesus nou die politieke stelsel heeltemal gaan omvergooi. En ik wil graag iemand vragen om vir ons te lees die Handelinge 1 van vers 7 tot 8. Tannie Mari, is dat niet om daar zo? Handelinge 1 van vers 7 tot 8. Die Heilige Geest oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. En nadat hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle dit sien en 'n wolk het hom voor hulle oë weggeneem. So hier is die groot opdrag van die kerk. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Geest oor julle kom. Dis in daai kom ons sê die vallei van B tot C rand, hulle sal krag ontvang, en die Heilige Geest oor julle sal kom, en julle gaan hierdie pad stap, in hierdie koninkryk. Die woord wat ek wil aanhaal daar, is maar. Hierdie maar beteken, dis ons die, ek wil amper sê, die teenoorgestelde. Is dit nie so nie? Is ek sê, oor die dit gaan reën, maar dit is ons nou die teenoorgestelde wat ek nou gaan sê. Ok, so hierdie maar verwys na die groot opdrag van die kerk. Ons moet uitgaan. Ons moet vir mense gaan sê, wat is die koninkryk van God? Want Jesus het gekom om Godse koninkryk te kom vestig. Twee gestaltes van die koninkryk. En hierdie twee gestaltes, wat ek het al reeds genoem, is die geestelike koninkryk, waarin ons vandag funksioneer, in die vallei van B tot C, en nou kom ons by C, en dit maak my so opgewonde, want dit is die millennium koninkryk, die vrederyk, die 1000 jaar van vrede. En hierdie vallei van B tot C, sê Jesus ook in Markus 4 van vers 11, noem hy dit die verborgenheid van die koninkryk. Dis wat die profete nie gesien het nie. En ons, wat nou in die vallei leef, in die tyd van die vallei, ons is verantwoordelik vir die vestiging van die kerk van Christus. Ons moet die kerk uitdra. Hy gebruik ons om ons voor te brei vir die millenniumtyd. En Jesus' koms is baie nabij. En dit is Godse raadsplan vir sy koninkryk. Die koninkryk van God en die koninkryk van die hemel. Nou hierdie gedeelte is 'n vraag wat baie ken. Wat is die koninkryk van God en wat is die koninkryk van die hemel? En dit is maar net Matteus het dit geskryf omdat hy 'n groot ontzag, hy was 'n Jood en hy het 'n groot ontzag gehad. Hy mag nie die woord, dit is teen hulle wet gewees om die woord van God, die woord God te gebruik. So hy het dit geskryf as die koninkryk van die hemel, om nie die woord van God te noem nie, want hy het hierdie brief geskryf spesifiek vir die Jode, of hierdie Matteus geskryf. Nou, daar is in Matteus 6 van vers 33, noem hy dit wel ook die koninkryk van God. Ons het by vorige geleentheid gepraat, Colleen, is jy reg? Lees vir ons bykie Matteus 6. Laat u koninkryk kom. Dis hy. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree, en laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. As ons net kyk na die Matteus 6, is dit 'n modelgebed. Laat die koninkryk kom. Tannie Marie het net ook gebid, soos in die hemel, so ook hier op die aarde. Sy koninkryk is hier saam met ons.
En ons moet dit net functioneren in hierdie koninkrijk. En dan die eeuwige koninkrijk van God. Dit is wanneer die millennium tijd aanbreek en wat ons deur die millennium tijd gaan. Dan gaan daar nie meer pijn wees nie. Dan gaan nie hartseer wees nie. Dan gaan nie trane wees nie. God maak alles niet. En dit is vir my, oeg, ek sien so uit daarna. Leef ons vandag in die wete, dat jy weet, dat jy weet. As jy vandag jou oor toemaak, is jy saam met Jesus. En jy gaan vir ewig in Godse koninkryk functioneer. En ons gaan altyd, God gaan in en deur ons alles wees. Ons moet dit net vat. En ons moet vandag alreeds ons lewe rig daarna. Aubrey het net een ding gesê vir my, ek gaan dit vir julle noem. Ons weet nie, ons weet regtig nie, wat doen technologie in ons nie? Hoe vang hy ons vast nie? As jy net denk aan cellfone en rekenaarspeletjies en al die goed, hoe is mense vastgevang aan hierdie aardse goed? En Jesus het gekom om ons vry te maak daarvan. Sodat ons die dinge daarbo kan bedink. En dat ons met 'n groot verwagting kan uitsien. Nie net na die koms van Jesus nie, maar dat ons die ewige koninkryk saam met God kan leef en beleef. Dit is so belangrik dat jy jou gedagtes rig op die koninkryk van God. En dat jy jou tyd uitkoop sodat jy gereed kan wees, soos onbeskaam kan sing, ek wil gereed wees. Nou, hulle sing dit as volg, ek wil gereed wees, as Jesus kom. Is dit nie so nie? Kom ons verander die woord van as, na wanneer Jesus kom, want as beteken, miskien kom hy, miskien kom hy nie, miskien kom hy, miskien kom hy nie. Maar wanneer beteken, hy gaan kom, ons weet net nie wanneer is die tyd nie. Soos jylle om wees sing, nee? Nie as sing nie, sing wanneer. Okay. So ek hoop ek het vir julle so blik gegee van die koninkryk. So ons sien nou die berg daar, berg nommer C. Ons is in die vallei van B na C toe. En ons leef in die koninkryk, en dis die kerksdispensasie. So dat ons kom in Openbaring 2 en 3, wat Jesus sê vir die briewe wat hy gegee het vir die sewe gemeentes, volhard tot die einde toe, rig jou gedagtes op my, trek vir jou skoon aan, berei jouself voor, kyk, ek staan by die deur en ek klop, as jy my stem hoor, en hy sê dit nie vir ongelowiges nie, hy sê dit vir gelowiges, as jy my stem hoor, maak die deur oop, sodat ek kan inkom en saam met jou kan feesvier, in die maaltijdtafel kan sit. Dis wat God van ons vra. Om regtig vir Jesus te kies, vat regtig guts. Jy moet vaststaan. Rig jou gedagtes op dit wat daar bo is. Dan gaan jy nie moeg maak met die aardse dinge nie. Here, baie dankie. Dankie nie dat ons net so blikkie kon gee van wat u in u raadsplan vir ons opgesluit het as verborgenheid, dat u dit vir ons openbaar. Ons wil vir u net loof en prys, Here. En waar ons nou oor gaan in gebed, wil ek vra dat u regtig ons harte sal sien, ons harte van dankbaarheid, wat ons net wil vir u uitstort, omdat u vir ons so goed is. En spesifiek die goedheid van reën vir ons gegee het. Here, 2 maande terug het ek so gery na die plaas toe en ek het gesien hoe droog dit is. Plekke wat ek gedink het, dit lyk of die
of die skape en die beeste, die polle uitgegrawe het om net van die wortels te kan eet. En het ons geroep aangehoor. Het ons pleitstemme gehoor, Here. En het vir ons reën gegee. En daar waar daar sulke stukke is wat dan glad nie is, iets was nie, het nuwe lewe begin. Gras het daar begin groei. En is net U wat dit kan laat geskied, Here. En net so is my gebed vir oggend. Dankie, Here, dat U vir ons in ons geestelike lewe weer die Heilige Gees so opnuut in werklikheid gemaak het en so gevul het met U geestelike reën, sodat ons nuwe lewe, nuwe spruite, nuwe gras in ons lewens sigbaar kan wees, dat ons dit kan uitgee vir ander. Ons loof en prys U. Ek bid dit in Jesus naam. Amen.